gemaak het. For 3 months I couldn't sleep. No, that morphine en daai. My mond was so rou van die morphine. Maar ek het nie eens gecare van daai nie, because why? Het het gerelief die pyn, man, in die bene. En 2014 I did the first leg. They cut open my whole stomach om 'n vein uit te haal en toe hulle die been om het te save, die vein het hulle in die linkerbeen gesit om te save nou. Maar unfortunately het hy ook nie gewerk nie. Toe hy week na die 22nd, toe sit hulle nou al twee bene af. Baie swaar gewees vir my. Ek het gehuil. Maar Sally het altyd vir my sê, Zaidi, ek gaan nie eens vir my worry oor jou nie, because die person wat jy is, jy gaan dit maak through life without your bene. Ek gehuil, baie gehuil vir my bene vir die eerste 2 weke in die hospitaal. And then they sent me to Lentegeur Psychiatrist Hospital here. Maar anyway, daar het ek gerecovered vir 6 weeks voor ek huis toe gekom het. Daar het hulle vir my geleer hoe om te cope met my bene, hoe my toilet te use en almal daai, maar ek kan nie sê vat nie. Want ek huis toe kom, het so daai mense gehelp vir my, want ek was die een wat vir hulle gehelp, so strong as ek gewees. Ek het myself weer gedink, ek gaan so strong wees. Ek het so gehelp vir my bene vir die eerste 2 weke. En vir Nara kan ek het vir Nara gedoen, because Nara het vir my, kan nie vir my koek kyk by die hospitaal het nie, want sy was, ek het te veel gehuil en ek het bang sy wil nie so na my toe gekom het nie. En toe ek het vir haar, ek het met myself was eers baie, ek gaan huil vir my bene nie en so aangaan nie, because het gaan nie my bene terugbring nie. I have to look forward en try om uit te figure dinge hoe ek vir myself gaan help. En alhamdulillah, na die 2 weke, toe het ek my reg geruk in die hospitaal, wat ek gerecover het hier onder het, wat hulle vir my leer. Ek remember die eerste dag wat hulle my leer om die toilet te use. Oh, het was so difficult. Ek kan nie gesukkel om op die toilet te put te klim. They must give you that board, that transfer board. You must transfer yourself to the toilet. Baie so erg gewees. Ek gaan weet imagine. Ek sê, dit is so swaar, hoe gaan ek maak sonder my bene? Dit is so swaar is vir my. Maar anyway, alhamdulillah, laat my net twee keer gehelp. Derde keer toe sê ek, ek wil nie meer help nie. I just want someone to stand by me, to assist me in case ek val of whatever, maar ek wil myself help. Ek dink na daai step, alhamdulillah, toe sê ek teer. Toe doen ek alles om myself, laat ek aangedra het vir almal daar, almal die mense wat net een been het. Ek was die enigste ene daar wat twee bene los het. Ek het vir almal gehelp, ek het hulle kos aangedra, ek het vir hulle gewas, ek weet nie. Maar sy kan nie geaccept het. Sy het elke dag vir my gevra, wanneer gaan my bene terug? Was wat sy sê, want ek kom nie terug nie. Vir as wrywe ek haar bene vas, my haar bene uit en die ander. Ek het vir almal gehelp van die dag wat ek huis toe gaan, toe huil daai mense vir my. Toe voel ek so lekker, want ek het lees, ek kan gedoen het vir hulle dingetjies. Ek het nog nie myself uitgefigure hoe gaan ek maak as ek by die huis kom nie, maar time toe kan.